You know, Lord, have I prepared for you a home? Je weet, God wil bij ons wonen en dit is zijn eeuwige droom. Dit is zijn eeuwige droom voor mijn leven. Nou, daar die eeuwige woning is wanneer ons saam gebouw wordt. Want ek is, en jy is as individue, tempel van die Heilige Geest. So jy is klaar tempel, nou wat moet gebouw word? Jy staan as tempel van die Heilige Geest, maar wat die Heilige Geest in jou is, om die doel van wat Vader God het, vir die nasies te vervul. En wat is daar die doel? Dat allemaal saam een huis voor ons Vader sal wees. So ek wil net hê, ons met die drie concepte, niks met die woord van morgen te doen eindelijk, maar ek voel net om dit uit te lig. Dat is drie wonings, dus as ek nou so kan stel. Eerstens, tempel van Heilige Geest, toe jy jou leven vir God gegee. Jy kan dit maar onthou en neerskryf, gaan doen een studie. Tweede een, kerk van Christus. Derdens, die woning van die Vader. Heilige Geest in jou as 'n tempel werk volgens die mandaat wat die Vader het, volgens die droom. Hy is getrou aan die droom van die Vader, dat met die nasies sal Heilige Geest 'n woning skep vir die Vader. Maar saam met wie? Saam met Jesus, wat sê, ek gaan my kerk bou. Wie is jy, my boet, my sis? Jy is medewerker van Christus, ne? So saam met Christus moet ons sy kerk bou in die nasies. So dat aan die einde van die dag, wanneer die nasies geplaas is voor die Vader, is het waar Jesus in sy kerk sê, Vader, hier is vir u woning. Vader, hier is u woning. Daarom my Vader's home, wat die Heer het my gesê, dit moet die naam van die gemeente wees, dit moet gaan oor sy droom. Wat moet deur die kerk gebou word? Wat moet jy as die kerk, saam met die Heilige Gees, saam met Jesus bou vir die Vader? Hoe gaan die Heilige Gees saam met Jesus werk, om die kerk te bou? Die Heilige Gees gaan jou herinner aan Jesus' woorde, sê die skrif, Johannes 16, ne? En die Heilige Gees gaan Jesus' woorde vir jou verduidelik. Heilige Gees, herinner ons aan die woorde van Jesus. Heilige Gees, verduidelik die woorde van Jesus. Heilige Gees het een pad van getrouheid en dit is om die fokus op Jesus te sit. En daarvoor, vir daardie mandaat, daarom sal Heilige Gees jou nooit vergewe, nooit begewe, nooit verlaat nie. Hy sal nooit jou verlaat nie. Want hy is getrou in die drie eenheid, aan die mandaat wat Vader het. Is julle met my? Baie keer sikkel ons in die verlede, nie meer nie in Jesus naam, hoe om te, een verhouding te, how to relate with Father, Son and Holy Spirit. Maar as ons in die woord kan sien, ook wat is elkeen sy agenda, wat hulle besluit het, toe hulle gesê het in die begin, in Genesis 1, laat ons mense maak, na ons beeld. Het daar die ons, Vader, Seun, Heilige Gees, een agenda gehad. Hulle was opgewonde. Hulle was opgewonde. Wanneer jy iets ontzaglik geniet, maar eweskielik kry jy hierdie idee en jy weet, dit gaan nou 1 miljoen maal meer geluk bring. Wat jy daai 1 miljoen maal meer opgewonde is. Ek wil amper sê in daai context. Dis ek om God jubel en juig oor ons, Sefanja 3:17. Vader, Seun en Heilige Gees was opgewonde en is opgewonde oor hulle droom. En wat daai dromer realiteit gemaak is jy. Jy is daai droom. Ek en jy is daai droom. Nie jy alleen nie, maar ons saam is die droom. Is daai plan wat hulle in excitement en opgewondenheid uitgedink het, toe hulle gesê het, laat ons mense maak. En in hierdie mense maak, in hierdie agenda,
sal Heilige Gees, elkeen sal 'n tempel word. Maar vir die kerk van Christus, die Seun, gaan daar die tempel genoem word, lewende steen. Maar die lewende steen, dui mos op, daar moet iets met hom gebeur. Hy moet rondgegooi word, hy moet daar staan, nee. Hy moet daar lê, nee. Hy word 'n steen genoem, want hy moet deel word van 'n gebou. Klink vir my reg, nee. Hy moet deel word van iets. So jy word 'n lewende steen genoem, want die Heilige Gees in jou bly en hy sê, jy is my tempel hier op aarde. Maar jy het 'n mandaat volgens daardie, ek wil amper sê naam, daardie titel, volgens jou titel. Meneer dokter, as 'n titel is daar 'n sekere naam. Meneer ingenieur, volgens daardie titel is daar 'n sekere mandaat wat jy het, nie waar nie. Goeiemôre. En daardie mandaat, lewende steen, is dat jy sal deel wees, so deel wees van die kerk van Christus. So deel wees van die kerk van Christus, sodat die kerk aan die einde van die dag die woning van jou pa, die woning van jou vader kan word. Amen. As ons verstaan Heilige Gees, Jesus, die Vader, en opgewonde kan wees oor hoe hulle met mekaar is. Hallo? Hoe die een, the beauty in the Trinity, called humility. Ons het daaroor gepraat. Hoe daar 'n nederigheid is, wat Vader sê, die naam bo alle naam is nie Vader nie. Die naam bo alle name is my Seun, Jesus. Want Jesus sê, ek doen niks as die Vader dit nie doen nie. Ek sê niks as ek nie die Vader dit oor sê nie. Ek eer die Vader. Heilige Gees sê, ek praat niks uit myself nie. Ek sê nie die woorde van Jesus en verduidelik sy woorde. Vader en Seun sê, julle kan teen ons iets sê. Maar teen die Heilige Gees mag jy niks sê nie. Hallo? Gaan 'n bietjie in op daardie woorde wat ek nou gesê het, my boet, my sis, en jy gaan iets ontdek van God. En ek glo God wil my uitdag ook om iets te ontdek van wie hy waarlik is. En net wow, wow, wow in my te hê oor hierdie God wat ons dien. Amen. Hulle is excited oor hulle toekoms met ons. Kom ons sê, Vader, Seun, Heilige Gees, is opgewonde oor ons toekoms met hulle. Dit is 'n sinnetjie wat jy veronderstel is om neer te skryf en dan later vir die Heilige Gees te vra, Heilige Gees, maak dit vir my oop, wys my u emosies, wys my u opgewondenheid. Ag, toe nou man, ag, toe nou man. Julle het mos 'n pen en 'n papier hier, so ek glo so. Skryf dit neer, skerp dit in vir jou kinders, vir jou kleinkinders. Mag dit so wees, my boet, my sis, het jy maar 'n Bybel, as jy nie 'n Bybel in mag krap nie, of 'n notas in mag maak, kom nou my, ek sal vir jou een gaan koop, asseblief. Maar ek wil net sê, die wat miskien 'n oupa en 'n ouma Bybel het, baie oupas en oumas, ek bedoel, daai tyd, veral, dit is vreselike heilige boek, jy mag nie niks in dit skryf nie. Maar soveel praat van die kosbaarheid van, ek het my oupa se Bybel en daar is soveel goed wat die Here vir hom gesê het, wat die Here vir hom beloof het. En dit staan in daai Bybel. Wat hy ietsie geskryf het en in daai tyd 2021 het die Here dit vir hom gesê. Ons trek nou by 2050. Ja, maar hier sou die Here vir my oupa 'n belofte gegee. En ek sien dit of hierdie openbaring wat my die Here vir my oupa gegee het, was so groot. Ag, kom ons dink bietjie aan legacy, bietjie verder as net vandag wat ons hier sit. En luister, maar net hier sit. Ag toe. Doen daai moeite, gee vir jou kind daai legacy, as ek dit kan sê, van volgende keer af. Toe man, bring 'n Bybel, skryf neer in daai Bybel. Want ja, daar's 'n dagboek van oupa of ouma, en yes, is great. Maar as jy daai Bybel kan gebruik, ja, mag die Heer jou seën en jou help om dit te onthou. Halleluja.
Goed. Ons kom by 'n laaste gedeelte vanuit 1 Korintiërs, want my dagwoord vandag, ons het nou gepraat al oor so 6 hoofstukke, omtrent in Korintiërs. Vandag is die laaste 4 hoofstukke, 3 eintlik. My dagwoord begin vanuit 1 Korintiërs 13, maar ons het daaroor gepraat verlede week. Van 1 Korintiërs 14, 15 en 16. My broer, my sis, en interessant, dis my dagwoord en ek het ervaar, ek gaan daaroor praat en wat dat die Here dit spesifiek sê. Gister het hulle great vak gedoen, worship dynamics, en ook om te sê, ons moet onsself uitdaag met die gawes van die Gees. Ons moet onsself uitdaag om vir die Heilige Gees te kan luister. Want te veel kan ander goedjies welkom wees by my. Want rebellie wil 'n woning maak in my. Nie in ons wendig nie, nie. Ja, maar as jy vir God staan, dan is daar allerhande geesies. Hulle wil kom woon in jou. Hulle het 'n woning nodig. Daai gees soek 'n woning. Dis waar die skrif ons ook praat van, as die sterk man demoniese mag uitgedryf is, dan gaan hy rond oral, maar hy kry nie 'n plek om te rus nie, want hy soek 'n huis. En dit is iemand wat gaan praat wat hy praat. Wat gaan sê soos wat hy sê. Soos wat daai kritiek of soos wat daai verwerping praat. Dan sê, maar ek kan thuis wees hierso. Dit is nou, hoe sê iemand, as iemand nou dieselfde taal praat. Hy praat dieselfde taal as ek. En as daai persoon, sê die skrif, nie omvul met die woord nie, met die gees van God en met die taal van die woord nie. Kom daai gees terug en hy sien, maar hier is niemand nie, iets wekend. Daar is die duiwels naby nie. Hallo? Ons lyk heel reg. Heel reg. Maar jy het jou nie gevul met die gees en jy het jou nie gevul dat die woord ryklik in jou woon nie. En dan gaan daai mannetjie, daai geesiekie, daai demoontjie en hy gaan 7 ander wat elkeen slegter is as hy self. En hy bring daai 7 en sê, ek het vir ons 'n plek gekry. Nie 'n hotel nie, sommer 'n woning. Ons hoef nie eens losies te betaal nie, hy sal betaal. Hy sal betaal met die lewe wat hy kon gehad het. Hallo? Die skrif sê, daar een word gered soos deur vier een. Beteken nie jy is nie meer kind van God. Maar hoekom sal ek die lewe hier? My lewe so inrig, dat God eintlik nie welkom is in en deur en oor my om te werk. Nee. Vandag wil ek jou uitdag. Bou saam met Jesus sy kerk om 'n woning vir die Vader te word. En luister vir die Heilige Gees. Hy gaan jou help om op Jesus te fokus. Hy gaan die woord vir jou oopmaak. Wanneer jy die woord lees, vra. Vra Heilige Gees om jou 'n honger te gee vir die woord. Maar in al daardie dinamika, kom ons hoofstuk 14, 15 en 16... Interessant, praat het van die gawes van die Heilige Gees, praat het van hoe moet die dinge gebeur. Want hierdie Korintiërs, hulle het fantastiese dinge kon doen, hulle was suksesvol op soveel maniere. Hulle kon die tale praat, hulle kon, die genesings het gevloei, die gawes het gevloei. Maar die hart het nie, was nie meer daar nie. En ons ken dit, 1 Korintiërs 13. Wat Paulus in die middel van 1 Korintiërs 12, wat die hele verduideliking is van, daar is verskillende gawes, maar een gees. Daar is verskillende bedieninge, maar een God. Daar is verskillende werkinge, maar een Here. En al die goed wat hierin is so suksesvol is, moenie jaloers raak nie. Waar die Here hierin so gebruik, moenie dink jy is iets meer as die ander ene nie. En al hy goed, fokus op daar die een God wat julle dien. Daar is een God wat almal se Here is. Daar is een gees waardeur julle deurdronge is. En is alleenlik deur daai gees wat jy kan doen wat jy doen. Amen. Mag God ons help, man. Dat jou vingertjie nie meer werk nie. Na mekaar
in die families, na mekaar, vrienden, of die wat jy selfs nie ken nie, na ander kerke, na die wereld. God het ons nie geroep om te oordeel nie. Verseker nie. Maar om sy plan te eer. Halleluja. Goed. Ek wil 1 Korintiërs 14, jy kan neerskryf, ek gaan net so 6 versies vat uit die 3 hoofstukke. 1 Korintiërs 13, 13, excuse, het geëindig met, nou bly daar 3, geloof, hoop en liefde, en die grootste hiervan is die liefde. Ons het gesê, fundament is Godse karakter, liefde. En vanuit wie God is, vind ek hoop. Ewige, onwankelbare hoop, want dit is die fondasie van die hoop is God homself. God is liefde. Gebaseer op wie jy is liefde, is daar een onwankelbare hoop. En omdat jy een onwankelbare hoop het oor een fantastische toekomst, saam met jou God. Daarom kan jy in geloof uitstap vandag. As ek en jy baie keer moeg raak om in geloof uit te stap, want goeikies het nie gewerk. Baie keer het daai goeikies dalk nie in my lewe en jou lewe gewerk. As jy terugsak uit geloof uit, dan val jy in hoop. Dan val jy in hoop. Ewige hoop, onwankelbare hoop, gebaseer op ewige liefde vir jou. En vanuit die hoop en die liefde, staan jy weer op. Jy gaan lê nie in die modder nie. Jy gaan lê in een ewige hoop. Een fantastische hoop wat God het oor jou lewe. Amen. Dan verduidelik hy nou in 1 Korintiërs 14, hoe moet die dinge dan werk in die gemeente? Want dit is bietjie chaos in die gemeente, oor hoe hulle aangaan. En geestelik baie keer irrelevant is en nie relevant is. Nou sê hy in die begin, eerste ding, jaag die liefde na. Daar is nie een spoedbeperking. Kom ons sê, daar is nie meer spoedbeperking by liefde. Ach, kom ons draai dit allemaal dalk sê. Daar is nie een spoedbeperking by liefde. Maar hoe is dit een ou wat oorgegeet en sê ja, hierdie huis, een huis van last, van welis gemaakt het. Hoe kan die welis jou vat in een spoed in? Hoe kan die bitterheid ook vat in een spoed in? Weet al, die goeikies beleef in jou leven, wanneer jy ding toegelaat het, en het eskaleer net so. En daar gaat hy. Hoe is dit? Hy kan nie iets nie ding, hy dink die duivel nie. Hy het maar net gesien oor hoe dit eindelijk werk, vir die een wat in Godse liefde wandel. Hoe die liefde net groter kan word, wat hom naderaan dring, wat hom naderaan drijf. En hierdie liefde wat jou wil dring, wat jou wil drijf, sê die skrif, jou opdrag, jaag. Sê vir jou beerman, jaag. Nee, sê dit met attitude, jaag. Jaag die liefde na, jaag met die God, met Godse energie, jaag met Godse emosie. Jaag met Godse motivering in alles wat hy doen. Amen. Wees haastig met dit wat God motiveer. Halleluja. Jaag die liefde na en beijver julle. Beijver julle. Van die ander vertalings, covet the gifts, pursue. Dis nie net, o, ek het een begeerte om iets te doen nie. Nee. Dis jy gaan actief en sit jouself in dit. Beijver julle met die oog op die geestelike gawes, maar vooral om te profeteer. Ek doen die eerste 3 verse daar. Vooral om te profeteer. Want hy wat in een taal spreek, spreek nie tot mense nie, maar tot God. Hy wat in een taal spreek. Ons wil in volgende week, wil ons graag vir die ouwens bid, met doping van die Heilige Gees, en ons wil graag vir die ouwens bid om meer in die gawes te vloei. En dan gaan ons ook een profetiese bediening hee, om mekaar te stig, te troos, te bemoedig, alignment te bring in die gees. Maar God ons help daarmee. Maar ek sê my in dit als, sê God, sort eers die harte uit eindelijk, jaag die liefde na. Jy kan al hierdie goed hee, al hierdie akkurate woorde, maar as liefde nie fondasie is. En so in hierdie week, my boet, my sis, wil jy nie asseblief met jouself gaan regmaak voor die Here? Wil jy nie asseblief met jou boete en sissie gaan regmaak nie. Weet jy, kan ek vir jou vrou my sin neer te skryf, dis onrechtvaardig
om jouself nie lief te hê. Dis onregverdig om jouself nie lief te hê nie. Want God het jou lief en God het jou so gemaak dat jy sy liefde gaan nodig hê. Maar God het jou ook so gemaak dat hy almal om jou beveel dat jy moet hom lief hê. Goeie agtergrond musiek vir die preek. Laat sy. Is jy met my? Maar in die context van dit, in die context van liefde en verhouding, wat ons mekaar een verhouding het, vanaf die plek wil ek glo en glo ek dat die Heere wil een ding doen met die gaves. In hierdie tyd wil hy een release bring met die gaves van die Heilige Gees. Weet jy, en ek het dit ervaar in die week, en dit is een dagwoord wat ek in December geskryf het vir hierdie week en vir hierdie sondag, en ervaar ek moet, ons moet oor hierdie oor preek, en net gister kry ons een woord van Dr. Jonathan, wat hy in die nasies ingestuur het, wat hy glo profetiese woord is in hierdie tyd. En ons lees hom gauw saam. Dit is ook kort eniekie, gewoonlik is dit nie. Fresh prophetic words from Dr. Jonathan David gister gekom. Pray in tongues until the Holy Spirit gives you an utterance which become the key for entrance into the spiritual realm. Dit klink vreselik. Maar wanneer jy in tale bid, is daar naderhand, is daar een sekere, ek kan maar weer afsit, ons gaan hom nou neerskryf, maar ek gaan hom vir julle stuur ook. Ek gaan hom vanmiddag vir julle stuur. Wanneer jy in tale bid, is dit, wanneer ek in tale bid, ek align my kop. My gedagtes is daar, my vlees is hier, my emoties is daar. Maar hoe meer ek in tale bid, is in tale bid, bid ek in Godse perfecte wil. En ek weet nie wat ek bid nie, totdat my emoties en die goeikies in lyn begin kom. Nie dat ek beter voel noodwendig nie, maar ewe skielik kan ek vrede hê. Ek bid in taal en ek poes in die gees, soos wat hulle sal sê. Totdat ek 'n vrede kry. 'n vrede kry. En dis waar, wanneer ek in die plek van vrede, 'n utterance van Heilige Gees kry. En ek weet, in die tale kan het intercessie word, dit kan wees dat God wil hê, op so'n manier moet jy omloof, met woorde wat jy nie weet wat jy sê nie, waarom jy omloof. Maar met daardie woorde in die gees, as jy hom so loof, gaan daar sekere veranderinge gebeur om jou. Ek praat nou vandag baie stukke vleis op een slag, maar ek wil jou uitdaag, kom doen maar 'n paar vakke dan, as jy besef, ek wil meer van hierdie, ek soek meer van hierdie in my lewe, en ek soek meer van hierdie om te werk in my lewe. Maar dis wat God wil doen, nou, dan sê, pray in tongues until the Holy Spirit gives you an utterance which becomes the key of entrance into the spiritual realm. April to September is the time for all conflicts, contentions to come to an end within your spirit. Enig iemand vir amen. Toe ek het lees, so sê ek, ja, Here, asseblief. Vir goeikies wat inwerk en goeikies wat wil werk. En ja, want God wil alignment bring, dat die, ek wil sê, wat die ding wat ek gesien het is, soos hierdie weermag wat nog skarrel, en dit en dit, en hierdie is nie reg en daar, en die eweskielik kom na vrede, en daar is 'n wagting van die bevel, van die bevelvoerder. It's time. To be launched. Hoor julle? Kom ons kry die goeitjies in die huis reg, kom ons kry die goeitjies in die harte reg, kom ons kry die genesing in die siele, oor die emoties, van goed in die verlede, van die ene, van die ene, kom ons kry die goeder, goed in lijn, die petty goedjies. Maar die sleutel is om in tale te bid. Want dan gaan ons die perfekte strategie volg, want het is die Heilige Gees, volgens, jy skryf om Romeine 8, ne? Vers hoeveel in die 20? 26. Ons weet nie wat om te bid nie, maar die Heilige Gees tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Dis Romeine 8 vers 28, dankie Tony. Vers 28. So jy, dis die Heilige Gees wat nou in hierdie tyd, wat die profetiese woord uitgaan tot die nasies, dis die Heilige Gees in hierdie tyd, wat die kerk, wat jou gaan align, met die regte gebede, tot dit wat moet gebid word. So dat ons in die plek kan kom, dat die konflikte met mense en onszelf
contentions, hierdie spanning goed, hierdie dinge wat wrijving veroorzaak in myself en met die om my, it's going to come to an end. Kom ons sê dit gaan, daar is een einde tot dit nou. In Jesus naam. Ons gaan aan. The Holy Spirit must be given the full reign to subdue all negative reactions so that Christ can dwell richly in our hearts. Ek was net opgewonde oor die goed wat ons al gepraat het, hier so in die gemeente die laaste ruk. Besef, nee, die Here help ons. God will bring those who have been tuned to the same frequency to come together as one. Same frequency. Hoe werk het in die wereld? Allemaal, daar is die ou wat uit die bitterheid. Jy sal nie glo nie, dit is net so, dan is die selfde type ouens by mekaar. Dit gebeur nie. En so in die geest wil die Here ons help, dat ons by die selfde plek kan kom, that we will have the same frequency as one, waar twee saam bid, maar het is met die same frequency. Want twee mense kan precies diezelfde ding bid, maar die een in selfsug, daai een eindelijk in totale compromise. Maar as ons allemaal bid, met diezelfde frequentie, as ek nou so kan stel, dit klink vreselijk geestelik, maar met diezelfde hart, diezelfde focus, met alignment, dit is wanneer dit kan gebeur. Want God wil het ding doen in die nasies. My boet, my sis, die profetie is uit, selfs daar van die begin van COVID, wat gesê het, die seisoen vir herleving in die nasies. Dit is die seisoen, die kerk word, in baie plekke is daar geboelie. Baie plekke, Amerika selfs, statistiek gelees van hordes kerke wat sommer net toemaak. Hordes kerke wat staaf gefeier moet word. En die duivel, the Baal priest can have their day. But Elijah, through the prophetic, the fire will come down from heaven. My boet, my sis, mag jy die woorde van Elia in jou mond hee. Dat die vuur van die hemel kan kom. En dat ons kan klaarkry met die Baal profete wat mense mislei. Amen. We will know divine release from the limitations of the natural and be launched into the liberty and freedom that is in Christ. There is a miracle in your obedience. Dank je. Dit is die Here woord. Kom ons sê, there is a miracle in my obedience. Daar is een groot mirakel in Josua, in Josua's gehoorzaamheid. Toe hy die belaglike gehoorzaamheid het, om rondom die muur te loop. 7 keer. En die laaste dag nog erger, nog 7 keer. Hy raak nou desperate hier, Josua, jy weet, hy sien dit werk nie. Ons is nog by die 6de dag, hier die 7de dag, nou raak hy desperate. Nou laat hy ons allemaal hier so 7 keer die ding doen, som op 1 dag. Dis unfair, ek bedoel, dis nie volgens ons werkscontract nie. Hallo, sê die priesters en die leviete, wat die muziek moest doen. There was a miracle in his obedience. Hallo. Ach, ons gaan nie praat oor die 34.000 voorbeelde met Moses nie. En die obedience, toe hy die stok vat. It was the rod of Moses, gooi hom af en gaan kyk mooi in die Bybel, toe hy hom optel, toe word het vandaar af genoem, the rod of God. You need to throw down the rod of Moses. En sien, dit is een snake. Hallo? Sien die slang met jou eie stok. Dat het die nature van een slang. Ja, ek gooi een klomp goedjies. My vrou gesê, ek moet by jou 1 punt probeer bly, nou gaan ek totaal. Sorry, liefie. Vandag hoor, doen ek het nou heel te maal. Het is nie als prison. Ek gooi die stok neer. Benny Hinn. Hy het daar oor gepreek so 32 jaar gelede, actually, by Rema. Ek was in die dienst en het my leven verander. Die staf van Moses, wat die staf van God geword het. Jy moet stap met die staf van God in jou hand. Maar dan beteken dit niks, as jy al die gesag het. As jy alles het in jou hand,
maar jy luister nie vir hom, en jy, you don't obey, en jy staan nie daar, by die rooi see nie, en jy wys hom nie daar in die lig, en hier gebeur dit, hier gebeur die volgende plaag, daar is die volgende plaag, daar is die volgende plaag, hallo? Jou duivel het dit toverstafje genoem, nee, wonder of het daar vandaan kom, van Moses se staf, maar, hy is ons net aan haar aper, ja, Tannie. Mag die Heere jou help, my moet my sis, dat jy verstaan wat God vir jou wil in jou hand gee, waarmee jy stap. Jy stap saam met die staf. Jy is met my, maar te veel is daar ander stawe, wat ons mee mekaar, nie meer nie. Hy wat in die taal spreek nie tot mense nie, maar tot God, want niemand verstaan dit nie, maar deur die gees spreek hy verborgenhede. Daag jou uit, jy het nodig, my woed, my sis, het dit nodig, maar hy wat profeteer, spreek tot mense, woorde van stichting, troos en bemoediging. Dis my dag voor, dis een profetiese woord vir my, dis een profetiese woord wat ek geloof vir ons gemeente, nooi mense volgende week, ons gaan lekker bedien. Ek wil dit daar so los, en sê, dit is waar jy een woord bring tot iemand. Maar dan, sê hy wat in die taal spreek, hy stig homself, vers 14. 1 Korintiërs 14, vers 14, kan jy neerskryf. Ach, kom, ons begin by 13. Daarom, hy wat in die taal spreek, moet bid dat hy dit kan uitle, as hy in die gemeente dit wil spreek. Want as ek in die taal bid, dan bid my gees. Jou gees wat perfect is. Daardie deel van jou wat perfect is. As daardie deel kan bid, ek dink dit behoort nogal te werk. En dis jou gees, wat perfect is. Laat jou gees bid. My moet my sis, as jy nie vloei in tale nie, of as jy nog nie in tale kan bid nie, daar is net een ding van tale bid, en dit is, jy verloor een bykie beheer. In die sin van, want jy weet nie wat jy bid nie. Jy kan nie redeneer, jy kan het nie verstaan nie, en dis wat God jou wil hê. Hy sê, want as ek in die taal bid, dan bid my gees, maar my verstand is onvrugbaar. Die kreare vertaling is, jy sê vir jou verstand, shut up. Dit is letterlik wat jy doen. Want in jou gees praat, maar laat jou gees een bietjie so praat, dat jou siel moet stil bly, want hy kry nie kans om te praat nie. Jy besluit, hy gaan nie nou kans kry nie. My, hoe ek het nou verstaan, ek wil niks hoor nie. Wat ek voel, ek wil niks hoor nie. Ek wil niks hoor nie. As ek depressief sou voel, ek wil niks hoor nie. Wat daai stem vir my kan sê. Ek kies om te sê, julle sal stil bly. Maar is een ding om het net te sê. Die woord sê, hoe dit effectief kan wees is, laat jou gees praat. Geen bobbejaan, geen dier kan praat vanuit sy geest, want hy het nie een geest. Net een mens kan praat. Maar Anna het gesê, moet nie dat die bobbejaan praat nie. Jy het nou nie skrif vir daai ene nie. Maar wat ek sê is, laat jou geest praat. Want Romeine 8, wat jy ook wel eens neerskryf is, die Heilige Geest getuig in jou geest. So die Heilige Geest praat saam met jou geest. In jou siel, jy praat die issue, daar is ander geeste wat gaan begin saam praat. Jy kry jy sekere oog van kritiek, hy sal naderhand begin bly. Oog van negativiteit, hy gaan begin saam praat. Daar gaan meer as een wees wat saam praat. En waar twee saam praat, waar twee of meer saamstem oor die saak, dit sal hulle te beurt val by my Vader wat in die hemel is. Sê hy in Matteus 18. Weet, twee mense het dit neergeskryf. Ek het een woord van kennis gekry. Geloof sê, volgende keer gaan allemaal dit neerskryf. Het jy om? Het jy om? Wanneer jy in tale bid, jy en die Heilige Geest stem saam. Jou geest en die Heilige Geest stem saam. En die Heilige Geest stem saam met wie? Volgens die woord, wat ek dit net nog gesê, net met Jesus. Hy praat nie uit homself, hy sê net wat Jesus sê. Hy herinner jou net aan wat Jesus in die woord sê. Dis die woord, dis Jesus, dis die Heilige Geest, dis jou geest.
I rest my case. Inpak. Maar jou siel se manifesteer, wat is dit nou hier? En jy word bietjie moeg, of jy is nou gefrustreerd, of jy is nou geïrriteerd. Want leer om dit te doen waar jy gaan. Leer om in tale te bid waar jy ook al gaan. Nou nie te kere gaan daar so, die ouens het mekaar gegroet in tale. Misschien kan ons dit vir 'n dag doen, die leiers en die studente, weet nie. Man en vrou moet miskien eerder dit doen, baie keer. Voordat hulle iets verkeerd sê. Hallo? Ek weet net soveel keer, my boet my sis, waar ek net 'n blok gekry het in 'n situasie waar ek in tale begin bid het. Wat God soveel gedoen het. Daai 6 maande voor die weermag, wat ek, waar het rof was, selfs finansieel. Wat ek die stad deur geloop het. Ja, klomp dinge gebeur, maar het ek geleer, wanneer jy loop, dan bid ek. Op een stadium verstaan ek nie, hoekom mense my groet. Dan besef ek, maar ek loop, en so mense my mond beweeg, en ek kyk vir iemand so, hulle dink seker ek groet hulle. Maar intussen, is ek besig om te bid. Waar jy loop, waar jy in die kar is, hoeveel minuutjies is jy in die kar? Emiel dalk net 3 minute van die huis tot by die plaas, jy weet. So hy het dan 3 minute om in tale te bid. Maar andersins, selfs as ons die kerk nou hier het, lyk het my op hierdie stadium en ek is excited, dit gaan lekker goed. En vanmorgen was het nie so koud nie, maar ons het vir julle gewys, ons gaan om, as hy koud word, gaan ons nie geïntimideer wees nie. Nee. Ons gaan om lekker warm kry. Jo, dit is nou lelik in die rede geval. Wat wou ek nou sê? Ry in die kar. Ja, ry in die kar, ja. En bid. So ewe skielik, vir 10 minute langer om by die kerk te kom, en 10 minute langer om terug te gaan. 20 minute om in tale te bid. Misschien voor die tyd gaan die Heilige Gees eindelijk bid, dat jy so lekker oop sal wees om die woord te vat, wat God vir jou wil gee. En na die tyd dat die woord gevestig sal wees, en dat hy 30, 60, 100-voudig vrug in jou leven sal hê. You never know, dit is dalk wat het bid, wat jy bid. Moet nie tyd mors nie. God mors nie tyd met jou nie. God mors nie tyd met jou nie. Wees besig met hom, wees besig met sy woord. Hy wil besig wees met jou volgens Prediker, om vir jou geluk te gee. Hy wil besig wees met jou om jou lewe te kan geniet. Hallo, gee hom daar die kans. Amen, amen, ons is nog met mekaar. Want as ek in die taal bid, dan bid my gees en my verstand is onvrugbaar. Hoe staan die saak dan, na al die redenasies, oor al die gaves, hoofstuk 12, perspektief hoofstuk 13, hoofstuk 14, kyk dat die dinge nou ordelik gebeur. Hoe staan die saak dan, ten slotte? Ek sal met die gees bid, nie die Heilige Gees, wat dit van praat nie, my gees, in tale bid. Maar ek sal ook met die verstand bid, Afrikaans, Engels, Swahili, wat die taal ook al. Ek sal met die gees psalm sing, wat ons in tale sing, en wat ons eindelijk, jy daar eindelijk daar buitenkant net moet het kan doen. En ek sal met die verstand psalm sing. Ons gaan jy, daai ene, nee. Met die verstand sing, met die gees sing. Met die verstand bid, met die gees bid. Hoe? Alles onder leiding van die Heilige Gees. Onder leiding van die Heilige Gees. Dis 'n opdrag, dis nie 'n opsie nie. Hy staan nie so by die woord, as 'n opdrag. Dan praat hy ook verder van as ons by mekaar kom. Dan het ons baie te sê oor die politiek, of ons het baie te sê oor goedjies wat gebeur, dis reg. Daai selgroep van my, ons moet ons self ook mooi waak. Ons kan keier, goeie genigtig. Dis goed, maar, hy sê ook, vers 26, hoe staan die saak dan, broeders, weer eens, opsommend? Wanneer julle saamkom, dan het elkeen van julle 'n psalm, of 'n lering, 'n taal, of 'n openbaring, of 'n uitleg. Maar alles, laat dit tot stichting wees. 4 hoofstukke vroeger het ons gepraat oor, alles is my geoorloof, maar nie alles is nuttig nie. Daai nuttig het die konteks van tot stichting. Jy het dalk 'n woord, jy het dalk 'n openbaring, jy het dalk 'n psalm, alles is reg, maak seker, as jy een moet bring, dat het is tot opbouwing
en dat het nuttig is vir op die oomblik vir dit wat God wil doen. Is dit specifiek, al het jy dit in jou hart, dan betekent het nie noodwendig, jy moet dit nou iets daarvan sê nie. Maar vraag die Heilige Geest. Maar elkeen het iets. Elkeen het iets in die hart. As daar een ewige hoop, onwankelbare hoop in jou is. 1 Petrus 4, kan jy ook daar neerskryf. Wees altyd bereid om verantwoording te doen rondom die hoop wat in julle is. Hoop. Wees altyd bereid om te kan praat, dat mense kan sien, daar's hoop. Daar's 'n toekomst. Daar's 'n toekomst waar God opgewonde oor is. Wees altyd bereid om te kan praat oor daardie hoop. Amen. Amen. Ons gaan na die laaste versie in hoofstuk 14. Daarom broeders, weer eens, beywer julle. Beywer julle. Dis nie net doen dit nie. Beywer is sit energie in. Hoekom moet hy dit beveel? Want jy gaan nie noodwendig jou wil beywer noodwendig. Jy gaan nie dit altyd voel nie. Jy gaan nie noodwendig altyd wil deur die gawes vloei, wil in die woord inklim nie. Daarom is beywer 'n opdrag. Nie eers 'n ding van ek voel so en dan doen ek dit. Ek kies dit en dan in die proses kan ek actually so voel. Sê jy met my? Ek kies dit wanneer ek nie voel om dit te doen nie. En wanneer ek dit kies en dit begin doen, kom hier die excitement mee op. Wie het al daai ding gehad? Wat jy uitstap in geloof en jy kies 'n sekere ding en na die tyd is jy so opgewonde, jy is so dankbaar, jy het gedoen, jy het in geloof uitgestap, want dat soveel goed gebeur. Ja. Hy sluit af, laaste twee verse van hoofstuk 14. Daarom, almal sê daarom, beywer julle om te profeteer en moenie verhinder. Sê vir jou buurman, moenie verhinder. Praat soos 'n pa met 'n stout kind. Moenie verhinder. Want niemand praat so nie, nee. Moenie verhinder dat daar in tale gespreek word nie. Dit is nie net in die gemeente, maar dit is jou eie kop. Jy weet van tale, maar die frustrasie en die goedjies leef so hier, is so lewendig. Daai stemme van daai frustrasie en daai irritasies en daai stress of daai anxiety, wat ook al. Hy is so hard, hy sê, nee man, want he wants to be in control. Daai stemmetjies. Sê vir hulle, bly stil. Shut up. Bly stil. Laat jou gees praat. Laat jou gees praat. Want daar is gesag in die stem wat in jou gees is. Jy het gesag. Wanneer jy in tale bid, bid autoriteit. Wanneer jy in tale bid, is daar autoriteit in die gees en die ander goggas moet gaan. Moenie verhinder dat daar in tale gespreek word nie. Nie net in die gemeente nie, maar jou siel, sê vir jou siel, jy kan my nie meer verhinder om in tale te bid nie. Jy kan my nie meer verhinder, want ek vind dit vreemd, of dit klink freaky, of dit, of dat. Of jy is moeg. Dit is jammer, die stem van hierdie moegheid, of hierdie irritasie, of hierdie frustrasie, dit gaan my nie meer verhinder. My siel met sy issuekies, gaan my nie meer verhinder om in tale te bid nie. Moenie verhinder dat daar in tale gespreek word nie. Maar laastens, laat alles welvoeglik en ordelik toegaan. Laat alles welvoeglik en ordelik gebeur. Dat het nie een religious chaos is nie. Daar sal orde kom in jou hart. My boet, my sis, daar sal orde kom in jou hart, wanneer jy God die beheer gee. En wanneer jy die gawes akkuraat kan beweeg, en die Heilige Gees gelei word, en dat by veral hierdie facet van om in tale jou lewe in lyn te kry. Dis wanneer daar orde in jou hart kan kom. Orde in jou siel. Orde in daai chaos wat jy baie keer kon ervaar. Tale. Tale. Ek moet my sis toe ek vir daai sataniste priester bid. En ek my hande op hom wil lê. Ek was nog nooit so gevoel soos blank. Boom. Daar is nie 'n gedagte in my. Maar in daai tyd was dit toe nou klaar na
Hy sê sy maar Bybelskool en waar ou daai lewenstyl begin leer het van net om in tale te bid, waar het soos jou asem moet begin word. En ek het net in tale begin bid. Weet jy? En ek het net, dit klink weird, maar ek het net fysies ervaar hoe daar net clarity kom en ek weet wat om te bid en boom, maar hy toe manifesteer daar vreselike ding en die, op die ouend is die ou vry. Toe dit gebeur, le hande op en die ouens val en dis is krag en dit is en die duiwels waai en die ouens praat van herlewing in die een onderhouds eenheid Amikam wie weet nie of iemand weet van daai kamp vroeër wat daar was in Kimberley van die herlewing en alsin hier is die een ou en hy val om en toe en hy omval sit hy op en hy kyk op en hy kyk my so en hy smaak en hy staan op en hy loop uit en van daai oomblik kry ek nie asem. Die skrif sê, moenie oorhaastig hande oplê nie. Jy kan met die gawe so besig wees, dat jy nie afhanklik is van God. Want jy is suksesvol met jou lewe. Jy is suksesvol met wat jy doen. En in daai sukses, ewe skielik, vergeet jy van afhanklikheid. Dit is waar ek was. En ek besef op dat oomblik, iets het hier gebeur. This guy was planted, of wat ook al, om hierdie ding. Ek het die kerk in Bloemfontein en in Heilbron, my ouers is in Heilbron daai tyd, lekker klompie ouens gehad wat vir ou bid, gesê, julle moet nou bid. Ek kry nie asem, dat ek, dit is nog alright, maar maak so, vir 'n uur, 2, 3, 4, dan sê, Here, kan ek nou maar gaan, kom ek na u toe, of wat gebeur nou? Ek is ernstig, dit was nacht. Weet jy, en skielik begin ek in tale bid. Van ek in tale gebid het, fysies manifesteer, dan kan ek gehoor. As ek in tale bid, ek kan normaal asemhaal. Ek was geskok oor die impak van tale. Daai aanleek in die bed en ek huil, ek sê, Here, as ek dan nou moet vrek, moet ek nou maar vrek. Maar ek bedoel, ek is nou regtig moeg. Net in tale gebid en dan die volgende oggend ergens het ek aan die slaap geraak terwyl ek in tale bid en die volgende oggend als reg. Toe ek 2 maande later by 'n ander satanus uitkom, sê ek, het julle ou gestuur? Lag hy toe sê, ja. Ek sê, my boet, my sis, die impak van tale. Ons, God het vir jou iets fantastisch gegeen met dit, hoor. En as jy nie lekker in het vloei, ons gaan die Here vertrou hierdie week, ons gaan die Here vertrou volgende week, ons het die profetiese woord tot die nasies, en die Here gaan die ding doen. Amen. Iemand sê amen. Hy sê dan in al hierdie goed, ek haas my. Wat trek ons? 15:15, dan praat jy nou hier oor die opstanding. Nou praat jy van die gawes en hoe moet die dinge gebeur en hoe kan jy effektief wees, hoe kan jy opstaan as 'n seun van God, hoe kan jy opstaan, nie as op op jaar nie, hoe kan jy opstaan vanuit jou gees en dat die res in lijn moet kom en effektief kan wees. En dan kom hier die vraag oor die opstanding van, jou, van die toekoms. En kom ek antwoord daarin met die laaste vers, maar ek wil eers hierdie ander vers, vers 10, noem. Maar deur die genade van God is ek wat ek is. Jy kan die gawe sê, jy kan suksesvol wees, jy kan 'n fantastiese lewe hê, jy kan 'n fantastiese toekoms en 'n openbaring hê van die opstanding. Maar wat jy is, is net genade. Sê Paulus. Vir hierdie klomp en daai klomp is nou ons. Maar deur die genade van God is ek wat ek is en sy genade aan my was nie te vergeefs nie. Wat beteken dit? Dit was te vergeefs, ek gaan in elk geval hel toe. Nee, ek gaan iemand toe. Maar sy genade wat hy vir my gee vir vandag, was nie te vergeefs nie. Genade in die context beteken in staatstelling, enablement. Sy genade beteken sy in staatstelling. Amazing grace, how sweet the sound. Amazing enablement, how sweet the sound that saved a wretch like me. That he enabled me to become a child of God, van een stuk whatever, na een kind van God. Dis genade. Dis genade. Dit was nie te vergeefs nie, maar ek het oorvloediger gearbei,
Nochtans nie ek nie, maar die genade van God wat met my is. My boet, my sis, daar is een genade met jou, daar is een vermoe by jou. En die vermoe wat jy het, is genoem genade. Genade is net nie, sjoe, ga nie hel toe, nie, ga nie hemel toe. Nee, dit is Godse vergroot vermoe, om jou te kan uitdruk uit die duisternis, uit dit wat hel is, na sy wonderbare licht. Dis die eerste facet van Godse genade. Sy vermoe om jou los te maak, om jou te vergewe, om jou vry te maak, om jou sy kind te maak, dis genade. Sy vermoe. Maar dan gee hy jou sy vermoe om 'n lewe te kan hê en 'n lewe te kan leef van akkuraatheid, suksesvol. En aan die einde van die dag, van daai sukses, sê hy, wat ek is, daai sukses, deur die genade van God, is ek wie ek is. Jy is suksesvol, maar alleenlik deur die genade van God. Mag God jou help in daai perspektief. Is ons nog met mekaar? Ons gaan nie na die einde toe. 1 Korintiërs 15 vers 55, toe ek daai skrif een keer kry by die Heilige Gees, dog ek nie, daar is nie manier nie. Jy kry nie 55 verse in die Nieuwe Testament, in een hoofstuk nie. Kan jy glo, hy is daar. Vers 55, dood, waar is jou angel? Doodryk, waar is jou oorwinning? Die angel van die dood is die sonde, en die krag van die sonde is die wet. Soos ek staan in performance, ek staan net in performance. Dood, waar is jou angel? Daar is geen angel van destruction in, wat in jou kan kom nie. Daar is het dood, wat die skrif sê, die lewe is Christus, die sterwe is wins. Daai dood is vir jou 'n profit. That death is profit. Watter death is dit? Die dood van my vlees, wat ek saam met Christus gekruisig is. Die dood van hy attitude, van hy dit, van hy dat, van hy is die dood, die vrek van daai goed. Dis tot my profit. Maar as het dood, wat is, daar is om my te destroy. Soos die angel van die skerpioen, en as hy jou kan vang, hoe vang hy jou? Sonde. Sonde. Sonde wat jou begin vang. En as die sonde jou kan vang, gaan die angel die gif van distraction daar wees. Hy gaan daar, die distraction sal daar wees. Totdat jy sê, Here, verlos my uit hierdie vang van die sonde, waar ek die sonde naby my toela. En angstigheid is iets wat hanteer moet word, maar my boek, my sis, ek moet het ook belei as sonde. Depressie is 'n toestand wat net kan kom vanuit negativiteit, maar hier is lekker paar professionele mense wat vir ons baie dinge sal sê van dit. Maar daar is ook 'n facet wat ek moet kan bereid wees om te sê, Here, vergewe my, ek stap hier uit. Nie super geestelik, ek stap uit hierdie ding ook uit en ek belei. Here, nee, jy sê, verblei jou as 'n keuse. Hoe kan jy dit doen, as daar iets in jou liggaam nie lekker is? Weet jy hoekom? Want jy is 'n gees. Jy is eers 'n gees en sê, ek voel my liggaam so, asof ek wil vrek. Ek voel my siel so. En ek erken en met eerlikheid wat in my siel aangaan. Dalk in depressie, dalk in dit. Maar in my gees is daar geen depressiviteit. En as ek die woord kan toelaat, dan sê die woord, dat die woord is 'n tweesnydende swaard. En hy bring skeiding tussen siel en gees. So as ek dit kan begin verstaan, dan gaan ek begin weet wat om met daai depressie te doen. Dan gaan ek begin weet wat om met daai angstigheid, of daai spanning, hallo, of daai versoeking, of daai ding wat ek net nie van kan vrykom, as ek kan daai skeiding bring. En in daai skeiding is dit, ek staan in die plek van oorwinning, dis in my gees. Ek staan in die plek waar ek oop kanaal het tot God in die hemel, met tale. En vanuit die plek van oorwinning en volmaaktheid, wat in jou is, in jou gees, vanuit daardie plek, spreek jy met jou siel. En David sê vir sy siel, siel, hoekom is jy onrustig? Hoekom is daai spanning in jou? Hoekom is hierdie angstigheid in jou? Sê David, siel, waarom is jy onrustig? Hoop op God, hom sal jy loof.
En jy tune jou siel om in lijn te komen met die kostbaarheid wat in jou gees is. En dit is waar die gaves inkom. Te veel, my boet, my sis, was met die gaves van die gees, was het, ek kan suksesvol wees, en of daar is verwarring, of daar is hierdie wanorde in die gemeente en onder die christene, hulle weet nie mooi wat om daarmee te maak nie, want met die gave van profesie kan ek vir jou woord gee, en het kan ontzaglik akkuraat wees, maar het beteken nie, in my gees is ek sensitief met die Heilige Gees. So die facet van my gees moet sterk word, en in die Heilige Gees moet ek sterk word, in my gees, en ek moet toelaat, dat my gees gebou word. Dis hoekom my ou kan terugval in die wereld. Weet jy, sal nie glo nie, hy sal nog steeds kan profiteer. Want die skrif sê die gawes is onberoulik. Dit beteken, hy kan sien noodwendig, dat hy gaan teruggetrek wees nie. God gaan ons help. Amen. Dood, waar is jou angel? Doodryk, waar is jou oorwinning? Jy het nie gewen nie. En dan vers 57, wat jy gaan neerskryf, jy gaan opmerk vir jou kleinkinders in jou Bybel. Vers 57. Maar God, allemaal sê, maar God. My moet my sis, daar kan dood werk in jou, daar kan nog sondes en al die goedjies en die goedjies in jou siel wil werk. Met die angel wat dink uit gesag, dan sê hy, maar God, sy dank, teken maar God, ons dank hom, wat ons die oorwinning gee, deur onze Here Jesus Christus. Wat voor ons die oorwinning gee, deur onze Here Jesus Christus. 1 Korintiërs 15 vers 57. Dank die Here dat hy gee vir jou die oorwinning. Onthou 1 Johannes 4:4, né? 1 Johannes 4:4. Jy het oorwin. Almal sê het oorwin. Dit voel nie so nie, dit lyk nie so nie, as jy na gister daar kyk, het dit definitief nie so gelyk nie. Maar hy sê, jy het oorwin, hoekom? Net omdat daar iemand in jou woon. Want, sterker is hy wat in jou is, groter is hy wat in jou is, as hy wat in die wereld is. Greater is he that is in you, than he who is in the world. Oorwinning leef in jou. Leef in jou gees, en sy naam is Jesus Christus. So laat jy Jesus toe, dan laat jy die oorwinning wat uit die hemel uitkom, om oor jou situasie te vloei. Laat die God van oorwinning praat, en die rest in jou leven moet luister. Amen. Ek gaan met dit afsluit, daarom, vers 58, daarom my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, oorvloedig in die werk van die Here, want julle weet, julle arbeid in die Here is nie te vergeefs. Daarom kan jy al hierdie goed doen, omdat die Heilige Gees jou in staat stel. Daarom kan jy dit doen, daarom kan ek, Paulus, dit van julle verwag, dat julle dit sal doen, dat julle sal standvastig wees, julle sal staan. Want ek het nou vir julle verduidelik, hoe om daar te kom, om standvastig te staan. Dis wat hy dan sê. Hoofstuk 16, laatste hoofstuk, 1 Korintiërs 16, net twee versies, vers nummer 13 en 14. Waak. Aan die een kant beteken, moet nie stupid wees nie. Moet nie mislei word nie. Moet nie rat voor die oog gedraai word nie. Dis beteken die waak. Staan in die geloof. Staan in die geloof. Wees manlik. Nou, asseblief. Reg interpretatie. Die manlik is, jy staan in Christus as 'n soldaat. Skrif Efesiërs 6, praat nie van 'n soldaat terrein nie, ook nie, 'n soldaat. En ons staan as 'n bruid, die mans ook as 'n bruid van Christus, maar ons staan ook manlik as 'n soldaat in Christus. So, staan in geloof, wees manlik soos, wees daar soos die soldaat en wees sterk. Dis jou opdracht, my boet my sis, as 'n oorwinnaar. Amen. En laaste een vers 14, laat alles by julle in liefde geskied. Een van die groot sentrale themas in die boek 1 Korintiërs wat Paulus skryf. Laat alles in liefde geskied. Daai ding wat jy moet uitsort met iemand, laat dit in liefde geskied. Nie, skiet nie. Laat in liefde gebeur.
Hallelujah.